Filter, joh. Wat het jy gemaak met die? Nee, Die goed is sterk, man. Ja, is maar die brandy is minder sterk. Maar daar dog jy drink het ook as so. Haai man, ek gooi maar altyd, man. Ek het nie meer nodig om so te drink nie, my bro. Jy kom te min by my, man. En anyway, hoekom nou die deal gefail van het nie? Ek het gedog die deal is klaar deur. Nou, wat daai deal het gefail, my bro, maar waar is jou kop aan? Jy is aan die man aan die voorkant van die move. Ja. Die girl wat ek nou wat sy vat my hele aandag, man, ek weet nie. Ek dink is besig om my way te verloor. My bro, vroumense en die business gaan nie saam nie, man. Ja, is waar. Jy weet dan hoe werk dit, man. Maar is moeilik vir alles jy geval het. Is moeilik vir alles jy geval het vir 'n meisie. Ah, my broer, jy Maar sy's weet. different, man, sy's different. Ah, my broer, jy weet dan met die move, my broer, dit werk nie so nie. Jy kan nie vir ons raak mos nie verlief nie, my broer, man. Ons raak mos nie verlief nie. Is waar, man, is waar. Ja, yes, ek wil die meisie sien, my broer. Is Denely. What? Yo, my broer, what the hell, Jenny? Jenny, man, Jenny van die te wees waar ek om die straat bly, daar by die hoek van die winkel. My bra, nee, maar daai kind. Ja, bra, sy is so sag, sy is so. Ah, jy is swak, my broer, man. Ja, sy is swak. Jy is swak, jy is nou so stom as hulle en hy man, my broer. Alles vandag, hulle kan niks maak nie, my broer. Die vou hulle vas. Ons operate nie so nie, my broer, man. Ek kan nie so. Ek kan nie nou swak raak nie. As jy wonder nowadays, my broer, dinge gaan nie net lekker nie, man. Jou kop, my bra. Nee, man. Ek moet nog hard te breek. Ek moet nog vrou mense seer maak. Haas jy, my Vrou broer. mense verdien nie liefde nie. Ai, daar sê my broer, man. Dis hoe jy my geleer het. Ja. En ek sal my woord hou. Cheers to no love. So. Ons sien mekaar vanaand. Ja. Sien jy daar? Selfde plek, my broer. As hy, So, as hy bravo. No love. No love. Ah, sê. No love. Janine. Wie is dat? Kom aan, Aiden. Hi, maar Tasha, Hi, ek is reg vir die ding. Die ding gaan reg reg. vir die ding. Waar die ding gaan Gewen. reg. Waar? Hi, Maaitjie, man. Hi, maat. Hoor jy, ek wou nog huis toe sê, kom ons sit. Nee, kom sit, Maaitjie. Hoppa. Wat gaan weer? Maar toe sien ek weer vir Shanti al en hy man se kar in klim. Sy Ah. wou nie hoor nie. Sy En wou wat glad van nie hoor nie. Shodai? Vra. Vra. Weet jy wat? Die ding gaan lelik word, dan gaan hulle mekaar wil slaan En dan en sit ek hulle is mos Chantel se meid. En ek gaan weet, aparte en ek vat. weet jy gaan aparte vat. En worry, ek bly vir Chantel sê sy moet wegbly van hy man af. Ooh, weet jy, ek kry vir Shodai baie jammer. En nog 'n ding, ek lê mos maar vir Shodai 'n bumper. Oh, Maaitjie. Lankal al, Maaitjie. En hoor eens dan, hè. Die meisie wil nie hoor nie. Sy wil glad nie hoor nie. Ek het haar gesien, hulle ry hierso hier verby. En Nee, dan is sy in 'n rooi polo, dan is sy in 'n swart polo. Wat soek sy? Die vrou is 'n hoer. Nee, maar ek Sy dink is 'n al die, hoer, ek sy dink en die almal man. is sê so hier buite, hoor. Ek kry maar vir Arno Sade jammer, hoor, Nee, because ek hy gaan Chantel- vas selfs. Ek gaan vir. Ek lê mos maar vir Maaitjie 'n probleem, weet jy? Hy nee, genoeg van hy. Genoeg. Okay, Ah, okay. het jy nie gehoor wat het Folter al gedoen? Janine, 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 nee. Ek wil glad, ek wil niks hoor oor hy manne nie, want by hy manne kom, hulle is gevaarlike manne, baie gevaarlike manne. Ek sal maar liewer stil oor cheating relationships en wat, kinder, maar los my uit by hy asseblief, Maaitjie, asseblief. Los my uit daar, so asseblief. Is jy alweer bang? Maaitjie, ek is bang. Liewer is te bang as dood, asseblief. Los my uit by hy stories, asseblief. Hi, ah, kinder, julle. Is jy okay? Is jy okay? Ja, Chomi, moenie bang as jy hoor. Nee. Wat Ah, het weet jy jy het jy wat? gehoor wat sê jou suster? Het jy Ah, nog weet jy gehoor wat? wat sê jou Sorry. suster? Sy is Sorry, weet jy wat? Maar ons was maar on the way. Ons was maar on the way. Nee, bye meisie. Hoe julle gaan hier, daar waar julle gaan. Bye. Toe gaan nie. Jy gaan maar so die tafel organise. Of hoe? Of hoe? Wat jy gesien het, kyk ons, die duiwel homself. Daar sê jou ma en suster sê nee. Of lieg jy my op? Nee, hoekom sal ek vir my lieg? Ek sal mens nie weet nie. Sy is vroumense. 'n Mens kan enigiets van julle verwag. Maar anyway, ga jy nog môre saam met my? Jy weet is die laaste semester. Maar ek gaan saam met jou gaan. Ek moet saam met jou gaan, ek het nie keuse nie. So jy wil sê ek force jou? Nee ja. Hoekom sê jy jy het nie keuse nie? Want ek wil saam met jou gaan. Force ek jou om saam met my te wees? Hoekom sê jy my force en dan sê ek Jy het nog gesê, jy het keuse nie. Wie het voel dit vir my? Wat ek doen, ek gaan saam met jou gaan. Wat moet ek doen nie? Ons gaan nie stry oor dit, ek het gesê ek stry ons? Nee. Hoekom sê jy nee? Sê jy nee vir my? Hoekom word jy op tyd oor dit? Ek gaan saam met jou gaan. Sê jy word op tyd? Ja, ek gaan saam met jou gaan. Ek het klaar besluit ek gaan saam met jou gaan. My studies is so belangrik, hè. Ek wil jy moet onthou dat die baie belangrik vir my is. Ek wil alles doen saam met jou. Ek weet nie so wat so belangrik. Dit voel nie so nie. Jy is. En as ek kom dat ek moet kies tussen my studies en jy, dan gaan ek vir jou kies. En jy ene met die studies nodig, jy is by my. Ek gaan sorg vir jou. Dis reg. Hoe kan 'n jong mens sy pad skoon hou? Deur hom te hou aan u woord. Ek wil aan u gehoorsaam wees met my hele hart. Laat my nie afwyk van u gebooie nie. Sister Maggie, dis nou so mooi skrif. Weet Sister Maggie, u bemoedig my nou so mooi. Weet Sister, Jenna Lee doen so goed. Jy weet, ek kan net die Here die eer gee, omdat sy 'n mooi toekoms vorentoe het. Jy weet, by die varsity het hulle vir ons in laat roep, omdat sy so mooi goeie punte het. Is sy goedgekeur deur die nes vas. Hulle betaal vir alles. Weet Sister Maggie, ons haal nie 'n sent uit nie, omdat die Here sê, omdat hy ons liefhet, sal hy vir ons alles ten goeie meewerk. En ek wil hê, Sister Maggie, ons moet tog bid vir Jenna Lee, vir die toekoms vorentoe. Want wat die Here vir haar vorentoe het, is wel gedaan, my suster, om te dink waardeur het ons gekom. Maar ons het die Here mos in die saak gesit. Ons het mos die Here geraadpleeg en die Here het vir ons geantwoord, omdat hy sê groot en ondeurgrondelike dinge sal ek aan die Lou familie bekend maak wat hulle nie weet nie. Dis net die Here wat dit kan doen, my suster. En kyk, die skrif is so gepas. Waarmee sal my dogter haar pad suiwer hou? Net by die Here. Baie, baie dankie, suster. Hi, Sister Silla, weet jy, jy maak my hart so bly en is so waar wat die skrif sê, waarmee sal die jongelinge hulle pad suiwer hou, as net na die Here toe, my suster. Weet jy, ons is so bevoorreg om sulke wonderlike kinders in die huis van die Here groot te gemaak het. Jy weet, vandag Kan ons vir die Here sê, dankie Here, want dit vat aan 'n ma om op haar knieë te bly vir haar kinders. En hier is jou dogter se toekoms. Maar ons gaan vanmiddag bid, Suster Sila, en ons vertrou die Here vir 'n blink toekoms vir hierdie jong meisie, man. Ai, Suster Maggie, ek kan net vir die Here sê dankie. Ek het 'n dankbare hart teenoor die Here, want die Here was vir die Lou familie baie, baie goed. Jy weet, die Here is getrou en hy bly getrou, my suster. Die Here het vir ons 'n baie mooi ding deur laat maak, want die Here is die Here en hy bly die Here, my suster. Hy kan met niemand vergelyk word nie. Kom aan! Hi Kim. Hi Dija. Gaan dit goed met jou? Wat is dit nou? Wag, ek wil iets sê. Hi. Het jy jou daaglikse taakies klaar gemaak? Want Nee, ek het iets om vir jou te sê. Oor wat nou weer? Wag net aan, ek wil sê van hy slegte broer van jou. Ag nee man, kom sit nee man, julle wil ek moet altyd sleg praat van my kindjie. Weet Ja, jy, hy is ja, 'n kind van ja. my ma en my pa het hy kind in my sorg gelos. Ek verstaan jou 100%, soos ek jou sê. Maar jy moet die waarheid ken. Die wydbeengelopery van hom moet Nee, eindig. nee, Ja. Kim. Julle hou daarvan om altyd nou net hy kindjie dop te hou. Waaroor gaan alles dit? Hy is stout. Ons moet hom dop hou want ons gee op Hy is vir hom. jong. Nee, dit gaan nie daaroor. Jy moet sy besluit maak waar wil hy wees. Op wat? Op wat? Die kring wat hy in beweeg. Hy loop gevaar, suster. Ek Met wil maar hoe, net met dit sê. wie? Jo, jy wil nie weet nie. Nee, Jo. Jy kan sê voor die Here nie hier kom vir my sê ek weet nie. Jy Ek wil wil nie weet nie. Nee, ek wil weet. Okay, moet ek jou regtig sê? Spreek. Ek wil nie hoor môre in die straat en ek het hom sleg gemaak nie. Ek kom met 'n Hy weet vriendelike mos maar waarskuwing. julle hou daarvan. Julle jy Hy is weer besig met Bravo. Nee. Ek sê jou maar net. Nog nooit nie. Ek weet hoe gaan Hoekom? maak nie. Hy het soms vir my gesê dit. Hy het Ek gesê hoor dit. praat hulle van die deals ook. Wat se deals? Hulle sal weet, moet ek hom roep. Waar is hy? Waar gaan hy kind? Waar is hy? Waar toe deal hy? Met wat sorg jy hom? Met Wie sit kos op die tafel? Met wat se geld? Bravo hulle geld, Chomi. Ek wil maar net sê. Nee, Bravo As gaan niks Bravo hier kan hulle koop nie. geld. Nee, my suster, julle is Oeh, heeltemal julle help. Hy is my kind. Hy sal dit nie aan my doen nie. Ek het hom eens een keer Enige ma, gewaarsku, is ons klaar. enige ma wil nie die fout in haar kind se oë sien nie. Nee, nee. So se ma vir hom. Yes. So jy wil ook nie die fout sien nie. Hy het Maar die fout fout is nie. fout. Fout is fout. Hy het die fout. Hy loop gevaar. Nee, laat hy sy Binnekort, kop staan. Hy binnekort. as hy moet, sal hy. Hy en Bravo meet vanmiddag 4 o'clock, Chomi. Ek wil maar net sê. By wie? Klaar. Nou, Kim, waar hoor jy al die goede? Gesien. Hulle het reeds gesien. Hoe as julle luister af ander mense se konversasie? Omdat dit hy is, het ek geluister. En het hy jou gesien? Filter. As gesê was vir jou, vir jou soos 'n kind is, as ek Yes. vir my ook soos 'n kind, maar ek en jy zijn so dik chommies. Maar nog steeds, hoe kan jy met sulke slegte nuus na my toe kom? Sleg Jy is aan of my nie sleg? vriendjie. Hoe Sleg kan of jy nie dit doen? sleg nie? Ek wil nie môre hoor hoekom het ek nie voor die tyd gepraat nie. Ek sê nou mos nou al. Hy loop gevaar. Weet jy wat, Dija? Spyt kom altyd agterna. Moenie sê ek het jou nie gewaarsku oor die ding as filter in die moeilikheid in opeindig nie. Weet jy wat, Kim? Ja. Ek dink jy moet loop. By all means. Weet jy wat, jy kom, jy's my vriendjie, maar jy upset my. Sien jy nou vir my? Hier sit my mos uit. Ek was my hande af in onskuld. Laat dit goed gaan met Jy jy wat en vir ons skuld, jy skuld my aan. Laat dit goed Laat jy gaan. gegaan het, ja. Jy kom nie weer hier nie. Hier imagine. Bye. Wou niks hoor van hulle foute nie. Hulle sal toesien. So waar as die Here lewe. Nee, ek moet nou gaan. Jenny daar by die huis en sy is so seker honger van die skool af. Sy kan mos nie vir haarself kos maak nie. Soos my babietjie. Ek verstaan. Bye, sis. Bye, bye, bye. Mooi dag. Hoekom is jy alleen nie? Onthou, kom my man nie nou nie. Dan gaan die deal deur nie. Die paar mense sal seer kry. Ai, wag Pablo man. Hy man sal nie wees man. Gee my net kans man. Wag. Gee my net kans. Hy man is hy seker op pad hiernatoe man. Hoe kan Filter dit doen? Ek het hy mannetjie gesê, die liefdesgoed werk nie, man. 'n Man se lewe is in die gedrang. Klop manne gaan vrek. Hey, hy man is swak, man. Babe, is nou al 4, ek moet regtig nog gaan. Moenie loop nie. Ek kan nie. Asseblief, moenie loop nie. Bly tog net so bietjie by my. Ek het iets baie belangrik wat ek moet doen. Maar ek kan nog net 'n bietjie. Oké. Ek is so hier nou. Dan wat doen ons vir hier? Enigiets wat jy wil doen. Jy is seker is enigiets? Enigiets wat jy wil doen. Jenny, en jy jou vark, wat soek jy? Vark? Wie wat is 'n vark? Wie wat is 'n fucking vark? 'n Vark is 'n vuil ding in die vreed hemels. Ek is nie 'n varkie. En sê jy niks? Filter, ek is nie bang vir jou soos al die ander mense nie. Jy is my suster en sy verdien 10 keer beter as wat jy is. Jou vark. Maar jy kan ook mos met my boyfriend praat soos jy wil nie. Op die einde van die dag is dit my boyfriend en hy is met my. So jy voel jy kan praat soos jy wil. Dankie vir die Here. Baie dankie. Dankie Here, dankie. Baie dankie. Dankie vir die Here. Baie dankie. Dankie vir die Here. Dankie vir die Here. Baie dankie. En dit? Hulle twee vry in ons huis. Jenny, wat soek jy met hierdie? Wat het ek vir jou gesê? Ek soek nie vir hom in my huisie. Jy disrespek jou ouer huis. Jy kan net so raas, man. Hey! Ek soek nie vir jou, vir Jenny se boyfriendie. Jou vyand van die kruis. Die bloed van die Here is teen jou. Jy het nie sê in die ding nie. Wie sê so? Jou sondaar, jou Filistyn. Sê jy niks? Moet jy laat ek vas Maak net my en bid vir jou nie. Dis my kind. Brie auntie. Jy man. Dit maak nie saak nie. Die Here. Die Here. Die Here is die Here. Sê nie, gaan jy nou fucking niks sê nie. Gaan jy nou staan so papa. Brie auntie, jy dryf my na dinge wat ek nie wil doen nie. Moenie vir my dryf om te vas en bid. Laat jou lewe tot 'n einde kom nie. Jy is nie werd. Worry. Dis die Jou laaste sondaar, wat jy my sien. jou Filistyn. Ja, ek is 'n Filistyn. Ek maak mense dood. Ja. Jy is vir die hel bestem. Dit help nie. Ek is klaar swanger. Dis wat? Jenny? Ja. Die Bati. Nou wil ek sien hoe ek kind groot gemaak. En kyk hier, ek is uit by jou goeders. Jy gaan ek kind alleen groot maak saam met jou man al, saam met jou hele mense. Moenie asseblief nie loop nie, Vader, moenie loop nie. I spent